Goedenavond vrienden, weer baie welkom bij Pinkster 2020 hier bij Hartenbos gemeente. Baie dankie dat jy ingeskakel is, ons eie lidmate of ons gaste oor die wereld, deur die internet, op die TV, op wat er manier jy ook al ingeskakel is, selfs op die cellfoon. Jy is baie baie welkom en is lekker dat ons op hierdie manier kan saamwees rondom die Here se woord. Ja, ek hoop jy het 'n lekker sitplek, dat jy gemakkelijk is daar voor jou TV of voor jou rekenaar en dat jy sommer iets in die hand ook het om te drink. Dis Pinkster en Pinkster is die feest van die Heilige Gees. Ons dink in hierdie tyd oor wat die betekenis is van die Heilige Gees in ons leven. Die belangrikste wat die Heilige Gees natuurlijk doen, is om ons die hele tyd op Jesus te wys. Om ons op Jesus te rig, om ons te help en te leer hoe om hom te volg, hoe om in sy spore te loop. En hy doen dit op baie maniere, hy doen dit onder andere, een van die belangrike maniere is deur ons te leer om te bid, deur ons te leer om te praat met God ons Vader en met ons Here Jesus. En as ons nou vanaand sou vra vir die Heilige Gees, hoe moet ons bid, wat moet ons bid, dan sou hy waarskynlik vir ons wou sê, gaan kyk maar net hoe Jesus sy volgelinge geleer het om te bid, en dan sal julle weet hoe. En ons weet mos, dit is die Onse Vader gebed wat ons in Matteus en in Lukas lees. En dit is waaroor ons Pinksterreeks gaan. Dit gaan oor die Onse Vader gebed en ons gaan tree vir tree saam stap en bid deur die gebed in hierdie Pinkstertyd. Ek wil net 'n algemene opmerking weer maak oor gebed in die algemeen. Twee dinge wil ek sê. Die een is dat gebed is mos nou nie om te bedel nie. Gebed is nou nie om die hele tyd net bakkant voor God te staan en te vra, Here, gee nie. Gebed is eerder om vir die Here te vra om my te help sodat ek myself kan help. Ek self is die eerste verhoorder van my eie gebed. Dit waarvoor ek bid, dit moet ek ook bereid wees om te doen. Ek moet deelneem, ek moet met God saamwerk aan die verhoring van my gebed. Gebed is, in die tweede plek is ook nie 'n toespraak met hoë woorde waarmee ek ander mense wil beïndruk of waarmee ek God wil beïndruk of druk in 'n rigting nie. Dis nie om God se arm te draai nie. Gebed is nie 'n toespraak nie. Gebed is 'n eenvoudige, opregte gesprek tussen 'n kind en 'n papa of mama. Ons gaan nou eers 'n bietjie lekker saam sing, en na ons liedere wat ons saam gesing het, is daar 'n kindermoment, so roep die kinders, maak seker dat hulle ook daar is, en kom deel daarin. Maar kom ons sing eers 'n lekker paar liedere saam. En daar is ons nou sy eindel.
sê, mekaar se liefde en onbewaarde. Loof om Christus die julle, lekker om julle terug te sien, high five van my kant af, en, nee, excuse, ons moet nog deze al so groot, nee, hoop het gaan goed met julle, ons het gestaan so lekker geleer, weer herinner gisteravond, dat ons een goeie vader in die hemel het, wat vir ons baie lief is, en hy nooi ons om met hom te praat enige tyd, en ons is bezig om dit saam te dink, oor die onse vader gebed, die gebed wat Jesus self ons geleer het. En vanavond denk ons saam oor die gebed, laat u koninkryk kom. En ons gaan weer aansluit by oom Erig en die goeie nuus fabriek. Ek sien saam met julle baie uit.
Ons is natuurlijk vandaag bij dag 2 van die Onse Vader. Jullie sal onthou, ons het gister gepraat oor hoe wonderlik dit is om vir God papa te kan sê. Waarop ons vandag gaan fokus is vers 10, Matteus 6 vers 10, dit sê die volgende: Laat u koninkryk kom, laat u wil hier op aarde uitgevoer word, soos in die hemel. Een van die ouwe vertalings het gesê, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. En wat betekent dit vandaag voor jou en voor mij? Wel, als ons bid en ons Heere asseblief, laat u koninkryk kom, dan moet ons in die selle asem bid, Heere, laat my koninkrykie gaan. Jy sien, Godse koninkryk is eindelijk partykeer een achterste voor of onderste boe koninkryk voor ons mense. Dinge werk nie altyd soos wat ons daaraan gewoond is nie. God sê, wees lief vir jou vijande. God sê, wees vriendelik teenoor mense wat jou sleg behandel. Wees soos 'n kind. Wees gereed om te leer van hierdie nuwe koninkryk, sodat jy daaraan kan deel hê. Nou ja, ek het 'n vriend wat graag vir julle wil hallo sê, en hy is nogal 'n interessante karakter. Hallo maats, ja, dis lekker om julle allemaal te sien. Ek is kaptein Kasper, en ek is 'n baie goeie seerower. Joehoe! En ek moet julle sê, ja, Godse koninkryk is helemaal anister. Hy sê, trek army kleer aan, sodat jy kan vrede maak. Wees deel van Godse army, sodat jy kan vrede en liefde op aarde bring. Ok, ek moet gaan, bye bye, tata! Ja, kaptein Kasper, dis baie waar. Godse koninkryk werk heeltemal anders. Ons moet weer gaan kyk hoe Jesus mense geleer het. Ons moet in sy voetspore stap en ons moet dieselfde dinge glo en doen en ervaar as wat Jesus gedoen het, sodat ons kan deel hê aan Godse koninkryk. Kom, ons gaan sommer 'n baie lekker liedjie sing. Liedjie se naam is Vrede Boots. Daar's 'n spesiale manier hoe jy moet klap. Hierdie liedjie vertel hoe jy aanmeld by Godse koninkryk. Ek nooi jou om saam met my te bid. Here, ons is hier saam as u kinders, ons noem u ons Vader wat in die hemel is. En ons weet, u is nie ver nie, u is sommer hier, u hemel het sommer hier op aarde reeds aangebreek. Ons aanbid u ook, Here Jesus, as die God wat die koninkryk gebring het aarde toe.
U wat vir ons kom leer het van ons Vader se naam en ons Vader se wil. U is ook die Heilige Gees wat ons aanbid, vooral in hierdie tyd. U is die Gees wat ons kom help om in Jesus se spore te volg. Ons wil vanaand ook vra dat u met ons elkeen sal praat, waar ons ook al is, voor ons rekenaar, voor ons TV, voor ons selfoon, daar in ons huise. Here, u is daar. Daar is ook u kerk. U is teenwoordig. En ons vra en verwag dat u ook vanaand met elkeen van ons sal praat en in ons harte sal werk. Ons is oop vir u, Here. Doen wat u wil. Amen. Vrienden, ons lees weer vanaand saam uit die Bybel uit. U kan het volg op die skerm. Ek sal dit lees uit die Bybel uit. As u die Bybel oop het, is dit die beste. Is u ook welkom, maar u kan ook op die skerm volg. Ons lees Matteus 6 van vers 9 tot 13, waar Jesus sy disippels leer om te bid. Hy sê vir hulle, so moet julle bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom, laat u wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood, en vergeef ons ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Vriende, die Onse Vader gebed is 'n opsomming van Jesus se eie lewe en werk op aarde. Dis die story van Jesus se lewe. Die Onse Vader se gebed is soos 'n deur wat Jesus oopmaak en waardeur hy vir ons innooi in sy lewe in. Alles waarvoor ons in die Onse Vader gebed bid, het Jesus reeds klaar gedoen. Jesus leer ons bid byvoorbeeld, kom ons gaan vinnig deur al die bedes. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. En dis presies wat Jesus self gedoen het. Hy het die Vader aan ons kom bekend maak. Hy wys ons wie ons Vader is. Hy wys ons ons Vader se liefdevolle hart. Hy bring die hemel aarde toe. Hy maak God teenwoordig en hy is self God met ons. En dan kom gee hy ook God se heilige naam, nie net in ons harte nie, maar ook in ons monde, sodat ons met hom kan praat, soos kinders met hulle vader gesprek voer. Jesus leer ons ook bid, laat u koninkryk kom, laat u wil op hierdie aarde geskied, net soos in die hemel. En dis wat Jesus doen. Hy laat kom God se koninkryk. Hy laat die koningskap van God in hierdie wêreld aanbreek. Die koning en sy koninkryk is hier. En wat Jesus nou doen is, hy nooi ons en hy trek ons in sy koninkryk in. God se koninkryk en koningskap gebeur daar waar sy wil geskied. En Jesus leer ons ook natuurlik wat God se wil is. En wat is dit? Dit is natuurlik liefde. Daar waar liefde geleef word, daar waar mense mekaar lief het en liefde leef teenoor die wêreld, daar breek God se koninkryk aan en daar geskied sy wil. Soos Jesus ook vir ons leer, laat u wil geskied. Soos hy self ook een keer in Getsemane gebid het, Vader, nie my wil nie, maar u wil geskied. Dan leer Jesus ons ook bid. Gee ons vandag ons daaglikse brood en dit is precies hoe ons Jesus ken. Hy is die een wat mense se nood raak sien en wat mense help en wat omsien na mense se behoeftes. As dit brood is, dan gee hy brood. Lees ons dat Jesus een keer sommer 10.000 mense ongeveer kos gegee het met 'n paar visies en 'n paar buns. So is Jesus. Hy breek ook die brood by die nagmaal. Hy sê ook vir ons, ek is die brood van die lewe. Wie aan my deel het, het alles wat jy nodig het. En so versorg Jesus ons elke dag ook nog met brood en wat ons ook al nodig het. En dan leer Jesus ons bid,
Vergeef ons ons oortreding, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En dis precies wat Jesus kom doen het, en wat hy self vir ons kom gee het. En dit is vergifnis. Vergifnis vir sondaars. Mense hoef nie meer tempel toe te gaan met offers nie. Jesus self kom maak homself die offer, wat genoeg is vir al ons sondes. En dan gee hy vergifnis vir alle sondaars. En dan leer hy ons ook natuurlijk om mekaar te vergewe. En dan bid ons op die ou einde, die laaste slotgebed in die Onse Vader, laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Precies weer eens wat Jesus self gedoen het. Hy kom oorwin alle bose magte en kragte, en dan gee hy vir ons ook oorwinning oor die bose goed in ons eie lewens. Hy is die oorwinnaar, hy maak sy kinders ook oorwinnaars. So, wat sê ons vir mekaar? Ons sê, as ons die Onse Vader gebed bid, moet ons weet, Jesus het klaar hierdie gebed verhoor deur dit wat hy gedoen het. Dit is een reeds verhoorde gebed. En soos ons hierdie gebed bid, kry ons deel aan dit wat Jesus klaar vir ons gedoen het. Soos Jesus vir ons die Onse Vader gebed leer bid, is hy eintlik besig om vir ons te leer hoe om hom te volg. Die gebed is eintlik soos Jesus' spore, wat hy vir ons op hierdie aarde achtergelaat het, en waarin ons hom kan volg. Nou gisteraand het ons geleer om te bid, ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Vanaand fokus ons op die volgende bede in die Onse Vader, Matteus 6 vers 10, u kan het volg op die skerm ook, laat u koninkryk kom, laat u wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. En dan die Good News Bible vertaal hom so, may your kingdom come, may your will be done on earth as it is in heaven. Dan die boodskap sê, laat u nieuwe wereld toch gauw aanbreek. Met nieuwe wereld bedoel hy die koninkryk van God. Allemaal in die hemel doen wat u sê, gee dat allemaal hier op aarde ook doen wat u wil hê. Nou is dit mos twee bedes. Een is laat die koninkryk kom en die tweede is laat die wil geskied. Hoe kom hanteer ons dit dan vanaand as een bede? Want vriende, dis die twee kante van een muntstuk. Hulle pas by mekaar. Want jy sien waar God se koninkryk aanbreek, daar geskied sy wil. En waar God se wil geskied, daar breek sy koninkryk aan. Maar wat bedoel ons met God se koninkryk? Wat is dit? Is dit nou die hemel waarin ons eendag gaan as ons sterf? Ja, dis ook dit, maar dis nie al nie. God se koninkryk is oral waar hy koning is. Daar waar God se koningskap deur mense erken word, daar kom sy koninkryk, daar breek sy koninkryk in daardie mense se lewens aan. Ons kan sê, dit is soos die dagbreek wat aanbreek. Die son wat deurbreek deur die wolke en die donker verdryf. Dit is soos die strale van die son wat inbreek in ons huise en in ons lewens in. So breek God se koninkryk aan in mense se lewens. So, hoe weet jy nou iemand is in God se koninkryk? Jy sal sien dat daardie persoon God as koning erken en dat hy God se wil soek in sy of haar lewe. Maar nou glo ons mos God is reeds koning. Hy was altyd koning, sal altyd koning wees van die heelal. Waarom bid ons dan nog daarvoor? Waarom bid ons dan dat sy koninkryk moet kom of aanbreek of inbreek of deurbreek in mense se lewens? Bid ons dan nie vir iets wat reeds klaar bestaan nie? Wel, dis 'n goeie vraag, en dis waar. God was en is en sal altyd koning wees van die heelal. Waarvoor ons bid, is nie dat hy koning sal word nie, want dit is hy reeds, maar dat sy koningskap
dier mense erken sal word. Soos Filippense 2 sê, dat elke knie sal buig, en elke tong sal bely en erken, dat Jesus Here is, dat God koning is. Daarvoor bid ons. Ons bid ook, dat Godse koninkryk sal inbreek in hierdie ou bose wêreld waarin ons leef, omdat ons weet, daar is ook baie ander konings en donker magte wat mense se lewens opmors. Mense wat verknog en verkneg is aan ander magte en konings en dikwels bose goed, bose kragte wat God uit hulle lewens wil verdryf. Die Bybel noem dit afgode. Magte, kragte wat sterk is en wat mense verlei en mislei en verslaaf. Hierdie ander bose magte wat mense se lewens opmors, word ook in die Bybel soms die duiwel genoem. Donker magte wat ons knieë styf maak sodat ons nie kan buig voor die koning nie en kniel voor hom nie. Donker magte wat ons tonge verlam sodat ons nie God as koning kan bely en aanbid nie. Donker magte wat ons oë verblind sodat ons nie kan sien en insien dat God koning is nie. Bose magte wat ons magteloos maak om daardie soort mense te wees wat God vir ons bedoel het om te wees. Wat is dit, hierdie donker bose magte? Wat is dit? Dit kan baie dinge wees. Dit kan politieke magte wees wat mense se lewens verwoes. En ons daarvan het ons baie gesien. Dit kan ekonomiese magte wees wat mense verarm en verhonger. En daarvan sien ons oor genoeg. Dit is dikwels ook die bose magte van onreg of korrupsie of misdaad. En daarvan sien ons oor genoeg. Op 'n meer persoonlike vlak kan dit iets wees soos verslawing aan alkohol of ander middels. Dit kan ook my eie verslawing wees aan genot en gemak en voorspoed. Dit is dikwels ook die mag wat besittings en geld het in mense se lewens. Dit is soms die bose invloed van bose mense op ander mense. Die aaklige goed wat mense aan mekaar doen, wat ons gereeld sien en beleef. Maar die bose magte is dikwels maar net ook my eie ek, my eie ego, wat koning geword het in my lewe. My eie ek kan 'n bose koning wees. So as ons bid, laat u koninkryk kom, laat u koninkryk aanbreek, dan bid ons dat God se goeie mag van liefde en genade en goedheid en geregtigheid al die bose magte van selfsug en haat en onreg en verslawing en sommer ook die afgode in my eie lewe en sommer ook die mag van my eie ek sal terugdryf en wegdryf sodat God se koningskap kan triomfeer en sy wil kan geskied soos in die hemel so ook hier op die aarde. Ja vriende, hierdie gebed laat u wil geskied is 'n doodskoot vir my eie ek, wat altyd maar net wil hê wat ek wil hê. Jesus het myself in Getsemane gebid, Vader, ek wil nie hierdie kruispad loop nie. Wil u nie maar hierdie bitter beker by my laat verbygaan nie. Maar dan bid Jesus nogtans, nie my wil nie, maar u wil geskied. Laat u wil geskied, is 'n gebed wat 'n doodskoot is, vir my eie ek se eie willigheid. Waar is hierdie koninkryk van God? Is dit eendag in die hemel? Is dit iets ver daar ander kant waarna ons maar net kan uitsien? A pie in the sky when you die? Is dit iets wat waarvoor ons moet bid, dat dit binnekort moet gebeur, dat Jesus moet terugkom,
Heer Jezus, laat die koninkryk toch kom, laat die wederkomst vandag plaasvind. Is dit wat Godse koninkryk is? Ja, beslis ook dit, maar ook oneindig meer als dit. Dit is niet de werkelijkheid voor één dag aan die andere kant nie. Dit is reeds een werkelijkheid voor hier en voor nou. Hoor net wat sê Jezus zelf. Hij begin zijn bediening met hierdie baie kort preek. Ons lees dit in Matteus 4 vers 17, waar daar staan, bekeer julle, want die koninkryk van die hemel het nabij gekom. En in Lukas 17 vers 20 en 21 lees ons, toe die fariseers vir Jezus vra wanneer die koninkryk van God dan kom, het hy hulle geantwoord, die komst van die koninkryk van God kan nie uit voortekens bereken word nie. Hulle sal nie kan sê, kyk hier is dit, of daar is dit, hoor nou. Want die koninkryk van God is hier by julle. Jy sien, Godse koninkryk is nie net iets daar ver in die toekomst vir eendag nie. God sal nie eers eendag koning word nie. Hy is nou en hier koning van die heelal. Voor die Jode van Jezus' tijd was die koninkryk iets wat hulle op die Sabbatdag in die tempel gaan vier het. Daar was dit vir hulle soos een stukkie hemel op aarde, want hulle het geglo, God woon daar, God is daar, en hy is hulle koning, en hulle is sy speciale volk. Daar op die Sabbat in die tempel het hulle die koninkryk van God gaan vier. Maar toe kom Jezus en hy bring Godse koninkryk in die gewone lewe van elke dag in. Nie net op die Sabbat in die tempel nie, maar elke dag word nou geleef onder Godse koningskap en wil. Elke dag, op elke plek, is God koning. Nie net in die tempel nie, op elke plek waar mense woon en werk en leef en beweeg, is God teenwoordig as koning wie se wil geskied. Jy sien wat gebeur het is dit. Jezus het die hemel aarde toegebring. Jezus het die ewige lewe in hierdie lewe ingedra. Jezus het die koninkryk van God op hierdie aarde staan gemaak. En wie in Jezus glo, het reeds die ewige lewe en is reeds binnen in Godse koninkryk. Ja, dit is nog nie volmaak nie, maar dit is baie waar en werkelijk. Dit sal eers hierna volmaak wees, maar dit is beslis nou die realiteit en die werkelijkheid waarin ons elke dag leef. Jezus' grootste werk en die kern van sy boodskap was die koninkryk van God wat aangebreek het. Hy kom maak Godse koninkryk waar op aarde. En dan kom wys Jezus ook vir ons wat se soort koning God is. En met wat se soort mag hy regeer. Hy is nie een maghebber wat soos die wêreldkonings regeer met politieke mag of ekonomiese mag of militêre mag nie. Hy is ons liefdevolle vaderkoning wat regeer met die mag van selfopofferende liefde. En dit, selfopofferende liefde, is nie net 'n gewone mag nie. Dit is Godse oormag en almag. Die mag van selfopofferende liefde is die grootste en sterkste mag wat bestaan. Daarmee regeer God. Wanneer ons bid, laat die koninkryk kom, bid ons daarmee dat die mag van selfopofferende liefde alle ander magte sal oorwin. Ons bid daarmee dat die mag van selfopofferende liefde sal maak dat Godse koninkryk 'n werklikheid is op hierdie aarde, hier en nou waar ons elke dag lewe. Jezus laat kom die koninkryk van God op aarde.
maar hy brei ook Godse koninkryk uit oor die hele aarde. En daarvoor gebruik hy ons, sy kinders, sy kerk, ons wat hom volg. Dit is nou ons belangrikste werk as gelowiges. Om self binnen Godse koninkryk en binnen sy wil te leef, maar ook om Godse koninkryk en sy wil uit te dra oor die hele aarde. Dis mos wat Jesus op die ou eind vir sy disciples gesê het in sy laaste woorde en sy laaste opdrag aan hulle, toe hy vir hulle gesê het, gaan oor die hele aarde en gaan maak die mense my volgeling en gaan leer hulle van die koninkryk en bring hulle in onder my koningskap, sodat hulle ook my volgelinge kan wees. So as ek en jy nou bid, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, dan steek ons hand op. Dan sê ons, hier is ek, Here, stuur my. Ek wil gaan deelneem aan dit waarmee u reeds besig is. Ek wil saam met u werk, sodat u koninkryk sal uitbrei en u wil sal geskied in hierdie wêreld. Hier is ek, stuur my. Daar waar ek woon, daar waar ek werk, daar waar ek speel, daar waar ek beweeg, daar, Here, wil ek met u saamwerk, dat u koninkryk daar sal inbreek en aanbreek en dat u wil ook daar sal geskied. Hoe gaan ons dit reg kry? Met die mag van selfopofferende liefde. Waar selfopofferende liefde geleef word, daar breek Godse koninkryk aan. Daar geskied sy wil. Soos in die hemel, so ook hier op die aarde. Vriende, die koninkryk van God, sy enigste wet, en God sy enigste wil, is dit, selfopofferende liefde. So kom ons bid hierdie gebed, sommer elke dag ook. Laat u koninkryk kom. Laat u wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Ons gaan nou saam bid. En ek gaan weer vir u op die skerm 'n paar voorstelle maak dat u daar in die huis waar u ook al luister dat u hier volgens kan bid as jy wil. Ek maak maar net hierdie voorstelle en ek lees het saam met jou op die skerm. Gee jouself oor aan die koning. Vra dat sy wil in jou lewe sal geskied. Bid dat die mag van opofferende liefde alle ander bose magte van haat en selfsug en onreg sal terugdryf. Bid vir die uitbreiding van Godse koninkryk oor die hele aarde. Bid vir die mense ook wat Jesus se goeie nuus verkondig in daardie lande waar dit nog onwettig is. Kom ons bid lekker saam. As jy 'n gesinnetjie is, bid sommer lekker hardop saam of stil op jou eie net soos jy wil. Daar sal rustige musiek in die agtergrond speel terwyl ons vir mekaar geleentheid gee om te bid. Amen. Ek hoop dat u sommer lekker deelgeneem het aan gebed en dat u
sommer lekker met die vader in gesprek was. Ons gaan nou die diensie vanavond afsluit, ons saam wees afsluit met die Onse Vader gebed. Ons gaan dit saam sing. Wees welkom, daar gaan prachtige muziek wees, dit is ons die mooiste lied wat bestaan. En kom ons sing dit saam. Volg die woorde en daarmee sluit ons vanavond af. En dan sien ons mekaar as die Here wil weer môre aan. Tot ziens. Thank you.